Ons was in ons besinning oor die rol wat die Heilige Gees speel. So oorweldig deur wat hy aan 'n individu kan doen, hoe hy hom kan vervul, nuut kan maak, hoe hy hom iemand maak wat liefde het, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederig, selfbeheers. Dis wonderlik. Maar nou kom ons by die eintlike waarde van al hierdie wonderlike dinge. Here, U is met ons heeltyd op 'n pad wat ons oorweldig. En as ons dink ons het nou by die punt gekom waar ons arriveer, sien ons nee, dis net die begin van 'n nuwe wonderlike fase. Dankie dat U ons leer. Wil dit ook vandag doen. Amen. Ons lees Efesiërs 4 van vers 1 af. Ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Daar is net een liggaam en net een Gees. Soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Tot sover. Vers 3. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Die potensiaal vir hierdie ongelooflike klomp mense wat deur die Here aangeraak is, deur hom 'n nuwe gees gekry het. Die potensiaal vir konflik tussen hulle is net so geweldig. Dis mense wat elkeen 'n eie persoonlikheid het, 'n eie agtergrond, eie belangstellings. En dan is hulle nog gewone mense ook. Daar's so min nodig om te veroorsaak dat hulle net op een plek bly staan, trouens mekaar veg. En nou sê die Bybel, kom hy by die eintlike nut van die Gees se werking in ons lewe. En dit is dat ons deel word van ander Christene. Hy beskryf dit mooi as hy sê, nie dat julle moet een word en van ander Christene begin hou nie. Hy sê, lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het. Julle is klaar een. Julle moet net een word, soos een lyk. As talle beelde wat beskryf hoe dit lyk as 'n mens op jou eie iets probeer doen. En ek het dit al baie gebruik ook, so kragtig. Jy kan die beste muur wees wat daar is, die sterkste een, die gesondste een. Maar as jy nie deel is van 'n muurnes nie, is jy niks werd nie, as jy nie naby jou potensiaal nie. Of 'n by, jy kan die beste by wees wat die verste vlieg, die meeste nektar versamel, maar as jy nie deel van 'n nes is, van ander bye nie, is jy niks. Dieselfde in ons verhouding met die Here. Daarom lê hierdie gedeelte geweldige klem op die dinge wat ons een maak. As hy sê een liggaam, een Gees, een hoop, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader vir almal. Hierdie eenheid is ons eintlike krag. En hierdie eenheid vertroetel ons met ons lewe. As ek op my eie probeer slaag, op my eie probeer funksioneer, is ek in staat om ietsie te doen. Gestel is daar's iemand in die ouer huis wat ek wil gaan besoek, want die Here het op my hart gelê. Dan het dit nut dat ek gaan, dit beteken iets. Maar die oomblik as jy deel is van 'n groep mense wat in dieselfde rigting trek, dan sit almal hulle talente by en kry daardie tannie net 'n besoek van een persoon met een Bybelvers nie. Daar's kaartjies van gelukwensing, daar's 'n lied, daar's kinders wat saamgaan, as groot mense. Daardie tannie kry 'n totaal ander ervaring as wanneer ek net op my eie probeer gaan. En dit moet ons ernstig neem in hierdie tyd, dat die Heilige Gees gekom het om die kerk sterk te maak en te gebruik. Mag die Here vir ons help om dit te verstaan. Here, dankie dat U werk beter as wat ons ooit kon dink. Dankie Heilige Gees vir die eenheid wat U gesmee het. En ons wil daardie eenheid beskerm en vertroetel en ons wil dit gebruik. Want die Bybel sê vir ons, aan ons eenheid gaan die wêreld weet dat U die Here is.
Ons wil werk soos U dit beplan het. Amen.